Jy luister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie met gasheer Ryk van die Kerk. Maar kom ons kyk eers wat het op die markte gebeur en die insetsel word geborg deur Courier Internasionaal. Kontak hulle nou by courierinternasionaal.co.za om jou finansiële en leefstyl doelwitte met gemoedsrus te bereik. Amri Thomas is van Abex Beleggings, hy is op die lyn. Amri, baie welkom by die program. Ek wil begin by Quantum Foods, die aandeelprys vandag 72% op en dit sien 'n mens nie aldag nie. Wat het so vuur gemaak onder daai prys? Nee, Ryk, goeienaand en hallo aan jou en die luisteraars. Ek dink die mark het gehoor, jy het 'n paar aandele gekoop, so ek dink dit is hoekom dit daar so sterk op is, Ryk. Nee. Ek het net nie genoeg gekoop nie. Nee, Ryk, soos julle gister ook gepraat het, Country Bird het Astral Foods 9,8% aandeelhouding in Quantum Foods gekoop. Nou, as jy kyk die aandeelprys waarteen hulle gekoop het, of die prys wat hulle betaal het vir 9,8%, is dit wesentlik hoër gewees as waar die aandeel verhandel het. Maar waar die prys vandag gesluit het, is nog 30% hoër as daai vlak waarteen Country Bird die aandeel gekoop het. So, ek dink daar is spekulasie in die mark dat hierdie nie net 'n eenmalige koop gaan wees van Country Bird nie, maar hulle gaan kyk om oor tyd dalk die maatskappy oor te neem en nog verder verdere aandele te koop. Daar's natuurlik ook onlangs verandering in die hoofuitvoerende beampte gewees, so ek dink dalk is daar ook spekulasie dat dit kan vervroeg so potensiële oorname, maar ek weet van niks anders wat die aandele so sterk kon ruis nie. Ja, en so dis maar 'n spekulatiewe storie oor 'n moontlike toekomstige oorname. Presies, dis hoe ek het lees, Ryk. Dan Grindrod, dis 'n maatskappy wat in die logistieke bedryf is, veral met verskeping, en dan bedryf hulle ook die Maputo hawe. Suid-Afrikaanse maatskappy wat die Maputo hawe bedryf, en dit lyk asof hulle 'n baie goeie jaar agterredig het by daardie hawe, die hoeveelheid vrag wat hulle daar deurgesit het gestyg en hulle winste ook. Ja, Ryk, 'n baie goeie resultaat. En ek dink hulle trek een van die partye wat natuurlik voortrek uit Transnet se onvermoë om ons eie logistieke bates goed te bestuur. Met baie van daai volumes wat eintlik deur ons eie hawens moet gaan wat nou deur Maputo kan gaan omdat hulle dit kan hanteer. So Grindrod het 'n goeie visie getoon al klomp jare terug om betrokke te raak by daai hawe en hulle bly die hawe groei en bly belê in daai hawe en hulle pluk nou die vrugte van daai belegging. So Grindrod natuurlik was al in verskriklik of vele industrieë betrokke en ek dink hulle het nou besef waar hulle regtig hulle brood gebotter word en hulle begin nou fokus om slegs op hulle logistieke en hulle hawe bates wat ek dink die regte strategie is. En die mark het hulle beloon daarvoor. Ja, hulle bewys nou hier hulle kan dit doen. Nou daar's verskeie hawens in Suid-Afrika wat geoormerk is vir private operateurs. Is Grindrod ook beskikbaar of dink jy of weet jy of hulle ook op die kortlyste is om daardie hawens te bedryf en is lekkerder om 'n plaaslike maatskappy te kry om dit te doen eerder as 'n buitelandse een? Absoluut, Ryk. En ek dink dit wys net wat die potensiaal is van ons hawens ook. As ons dit goed kan bedryf, ons het goeie hawens, ons het dit net verkwikkelik swak bestuur. Ons is een van die swakste hawens in terme van effektiwiteit as jy kyk op die wêreldranglys. Maar dit is ook die potensiaal, want dit is dit jy hoef nie baie te doen om wesenlike verbeterings in ons diensvlakke te veroorsaak nie. So Dit wys ook jou die voordeel van as 'n private operateur kan betrokke raak en dit effektief begin bestuur. En ek dink dit is die potensiaal. Ons het daai onontginde potensiaal wat ek dink as ons dit privatiseer, wat ons kan dan begin ontgin. Nou, die staat kyk daarna en daar's baie geleide, maar ons het nog nie daadwerklike aksie gesien in verbeterings gesien, maar dit lyk as ek 5 jaar siening vat, dan dink ek dit is waarna ons ook beweeg. Ja, ek sien hierso op netwerk 24 haal hulle statistiek aan. Hulle sê daar kom op die oomblik omtrent 720 vragmotors
in Maputo aan om nou vrag af te lewer. En ek het so ruk terug gesels met iemand wat daar was. Hy sê dis 'n absolute parkeerarea. Daar's nie 'n snelweg wat tot by die hawe gaan nie. So al hierdie trokke moet deur die stad gaan. So ek neem aan dit is nogal 'n interessante en 'n frustrerende gesig, miskien amper soos by Richards Bay. Maar net laastens die goudprys, $1,150 Amerikaanse dollar en dit lyk baie sterk. Wat is jou gedagtes daaroor? Ja, Rick, ek dink die markte wat nou begin sien dat Amerikaanse rentekoers ook gaan afgaan en dat die goud natuurlik word altyd gesien as 'n verskansing teen inflasie en teen 'n wêreld geopolitiese onsekerheid. So goud baie sterker natuurlik ook Bitcoin wat gesien word as digitale goud wat ook baie sterk is en natuurlik op die rug daarvan alhoewel dit nie meer so groot impak het nie, sien die wêreld nog steeds Suid-Afrika as 'n groot goud uitvoerder. So tesame met die goudprys sien ons gewoonlik dat die rand ook versterk en ons het nou weer vandag gesien dat die rand ook 'n lekker loopie gehad het saam met die goudprys. Ja, die goudprys die afgelope jaar is so 18.5% hoër en die silverprys 21%. En ek kyk sommer vinnig hier, palladium is sedert wel die afgelope jaar 25% af en platinum is so 3% laer. So goud en silver wat is besig om baie goed te vertoon. Ons sal hierdie goudprys dophou. Die insetsel is geborg deur Kreer Internasionaal. Kontak hulle nou by kreerinternasionaal.co.za om jou finansiële en leefstyl doelwitte met gemoedsrus te bereik. Ek is Henko met 'n C. Ek vertrou al my familie se aftree en beleggingsgeld toe aan Kreer Internasionaal, 'n ervare span professionele beleggers met 'n passie vir dienslewering in Afrikaans. Ek het die gemoedsrus dat Kreer Internasionaal my familie se geld bestuur, net soos wat hulle hul eie families se geld bestuur. Kontak Kreer Internasionaal nou by kreerinternasionaal.co.za om jou finansiële en leefstyldoelwitte met gemoedsrus te bereik. Jy het geluister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoede elke weeksdag om 7 na middag. Vir meer Moneyweb Potgoede, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.